So, ons fokus voor oggend 'n bietjie op water, Suid-Afrika se water en water oor die algemeen en saam so met my in die ateljee is Shurt Duinnga. En uh, hy is 'n man met 'n paar lekker blinkplanne vir Suid-Afrika se watersituasie. Welkom, Shurt. Dankie, Mia, ja, ek waardeer. Dis 'n interessante naam. Dit is kom uit Friesland. V vinnig 'n bietjie agtergrond. Vir die boere. Dit is 'n Friese naam. Ja. <laughs> uit Friesland uit, dis reg reg Fries die Jy sal vind eh uh, die naamshoort is baie algemeen daar. En tweedens die vanne wat eindige met sma, stra, ga is eintlik almal Friese vanne. Ah. Soos Bomsma? Ja. En in Terstra en, en Spoolstra, jy kan uit lum, die lum name op, dis tipies Friesland. Ja. Ja. Nou, ons praat 'n bietjie water. Ja. So 'n leidend globale water. Ek meen wat jy gedagtes daar rondom. In die begin. Ja. Dis wat ons, ons begin. Was alles baie goed en mooi gewees. Die aarde is geskape, het genoeg water gehad. Die land en die water en die plante groei en diere het alsa baie mooi en sinkronisasie gewerk. Mm. Daar was nie moeilikheid nie. Toe op 'n stadium in tyd kom die mens. Dam dam dam. Ja. En die mens het uh, seëe gedagtes van hoe hy dinge wil doen anders as die oorspronklike skepping beplan het en so tyd geforder het het die dinge natuurlik nou dramaties die bevolkingsaanwas het gebeur dan mos probleme gewees met onder andere riool in Engeland dit was ek het daardie slag gelees daaroor is dit is verstommend wat daar gebeur het mm. uh, en waarskynlik in al die ander lande ook uh, so het uitdagings het begin toe die mense regtig begin industrialiseer mm. en groter moes gaan met alles wat hy doen terwyl hulle van die aanwas van die mensdom Die water om die, om die aarde word nie minder nie. Mm. Die die want dit gaan anders hier nie. Dis net op land word dit word die uitdagings net al hoe groter en ja, ja. meer. Mm. En gepaard gaan dit daarmee natuurlik ook algeemie en mm. dinges wat ons in die water in laat loop mm. wat uiteindelik seë toe gaan. Gelukkig werkestelsels so dat water wat in die see kom, verdamp, kom weer terug. So dis relatief skoon water wat weer van bo af op ons aarde neerkom. Hoe belangrik is skoon water wat by op plase wat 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 in landbe gebruik word? Is dit belangrik dat die water skoon moet wees of en en hoe is die stand op die omlig? Kyk my logika en nou moet ek weet, net sê ek praat nie uit 'n kenner of een of ander hmm. geleerde posisie nè praat het. Ek lees baie en ek en ek verstaan, hmm. ek hoop ek verstaan korrek. As jy begin met kom ons noem dit vuil water. Sê my logika vir my die die kans op dat jy die pes en plaag wat daarin is oordra na of plant mense of dier is relatief geruk en dan moet jy nou weer antibiotika voer vir jouself of vir dier of 'n ding om in 'n poging om dit wat nou jy met water aanbring te te werk. Mm. So in die landbou ehm um, wat ons voedingsbron is. Jy weet landbou mm. het daai job, dis wat hy moet doen. En ons wil eet en drink wat van die landbou afkom en so, as jy met met daar minder gunstige omstandighede begin mm. teken jy moet weer ernstige teenmaatreëls neem om dit weer reg te stel. Mm. En dit is die ding. Nou water in Suid-Afrika oor algemeen. Ek gaan nie die nuusbreek hier waarvan niemand niks weet nie. <laughs> Dis nou 'n feit. Ons sit met water wat regtig as jy die riviere uh die stroompies wat ons vroeër jare ons het staptoere gedoen in die 80s en die 90s baie en ons het enige stroompie enige tyd waterskep gedrink nou jy gaan dit net hier beel Hoof Tafelberg doen daar waar geen mense gebeweeg het voor die tyd nie regtig enigstens verder af gaan jy dit nie doen nie so ons ehm um, probleem met ons riviere is en ons kan enigiemand skuld gee. Mm. Maar ek dink as jy 'n vinger wys, drie van die goed wys terug, terug na my nee, toe. So mm. moenie jouself of net aanhou eens blameer nie. Dis mm. dis dit is 'n gesamentlike en is 'n globale probleem, nee, nie net by ons nie. As jy die reën in Aanlaa riviere, dit is, die ouens praat ook van Rioolslote daar. Mm. Die die nywerheidsbesoedeling is groot. So al die dinge is ehm uh, globaal, maar in ons land. Ons aanslag op hierdie hele saak is oplossing nie probleme gaan uitwys en skuld plaas op hierdie ouens met dit hoekom doen ons dit dat nie jy almal gooi politiseer en almal gooi almal in ek dink nie wat bereik ons daarmee hmm. jy jy roer in 'n ding wat hoe gaan jy dit verander hmm. kom ons gee oplossings kom ons gee en jy sê jy het oplossings wel moontlike oplossings ons het ons gaan nou na die breek daoor praat uh, maar Daar is lig aan die einde van die tunnel. Absoluut, lig aan die einde van hierdie tunnel. <laughs> ons is nou vir dit selfseker. Plein net nou hier is, ons is nou terug. Ek dink die lekker ding van my werk is mense kan oor soveel interessante goed praat op 'n daaglikse basis en ons fokus bietjie op water. Nou ek is hiersou nee atleesal met Shuur Douwenga en ons praat bietjie water en wat kan moontlik gedoen word om op 'n oplossingste bied as dit kom by Suid-Afrika se so waterprobleme wat natuurlik ook landbou te stryk. Ja. OK, so wat se so moontlike oplossings is daar? As ons kyk na hoe dinge is, ons wil nie net faskyk na die probleme en dit is hoe dit is nie. Daar is tog vooruitsigte. Ja. Kom ek sê gou-gou hierdie saak. Ek het 'n tender dokument wat die uh, regering neergesit het vir die oplossing vir luistermooi nou die die opskrif. A mechanical solution to to solve the pollution in the Vaal River. Daarop moes dan nou tenders ingedien word. Nou meganies kan jy baie goedertjies doen. Jy kan pompe regmaak, mm. pype regmaak, al die ander dinge. Ehm um, ons sê dis goed. Dit moet in plek wees. Dit is infrastruktuur wat moet bestaan. Dadelik. Okay, maar die probleem is eintlik riool. Mm. En dis die goed wat in die Rivierbrand, in die Vaalefuur en enige ander rivierbrand. Mm. Ons sê ons moet 'n biologiese aanpak hê op hierdie riool. Vergeet vir 'n oomblik van die meganiese kwessies. As ons die soos in die vroeë jare die goggaatjies in in biologie inspan mm. Mm. om die riool vir ons aan te spreek, dan het ons 'n baie goeie kans dat die meganiese Deel ook sy deel kan want 'n pomp is nie gemaak om dik sludge en mm. robbies die hele mm. weer te skuif nie. Hy ja. wil vloeistof skuif. Mm. Pype wil vloeistof skuif. Uh so as ons die biologie so kan aanwend dat hy hierdie riool mm. meer omsit na van vloeibare vloeistof, mm. dan het ons 'n baie beter kans om die meganika daarvan uh, te ook te laat werk. Mm. By voor net gegae die statistiek in die val driehoek die Enfoleni deel wat ons weet ons land se warmste punt is met betrekking tot rioolkwessies. Ja. Uh daar's 5 rioolverwerkingsaanlegte. Daar's in die 40 pompstasies. Daar's 2600 km rioolpype. Wow. Dis baie en daar is hier is interessant in in die 40000 manholes mangate ja. mandekss mm. hoekom sê ek dit deel van die oplossing is om biologie te plaas om mikrobes te plaas uh op by die rioolverwerkingsaanlegte in uitkringend na die pompstasies en uitkringend na die huise mm. man tussen al hierdie goed is daar mangate so die die 'n oplossing sou wees as ons biologie kon plaas in al hierdie punte. Hmm. Dan gaan ons in 'n redelike kort tyd die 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 reool self so aanspreek hmm. dat hy verskuifbaar is, dat hy beweegbaar is. Voordat jy verder gaan, hmm. wat bedoel jy met biologie in plaas? Ja. Yes. Goed. Nou sonder om te veel weg te gee, ehm ja. um, dis 'n ja, wat bedoel jy daarmee? mikrobes, ja? ensimes, ja? bakterieë wat ensimes produseer wat doel gekies is okay. om ehm um, afvalstof van die mens. Wat strategies beplan is, ja, ja. Daar is korrek. En daar's da's 'n hele rits van hulle. Okay. Ehm um, een van die uitdagings wat die ensimes of dan nou die bakterieë wat die ensimes wat wat hulle ervaar is twee goed. Mm. Uh die gifstowwe, dis nou jou op beteken die woord dit wat jy in jou geriefie gebruik om om skoon te maak en lekker te laat ruik dit mm. kills 99.9% van alle bakterieë alle mm. disie wat ons wil hê nie ja. hy moet net die net die, die slegstes moet weggaan die goeies <laughs> moet moet bly so die mikrobes in die in die ensieme wat ons kies wat ons gebruik maak die slegstes die die anaerobiese goed dood mm. die aerobiese goed bly Ons vul dit aan met nanotehnologie wat spesifiek suurstof in die water plaas sodat hierdie lewende organismes kan leef. Dis die biologie waarna ek praat. Nou hierdie wat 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 die die tweede deel is daar's nie suurstof in hierdie goed en die ander deel is die gifstowwe kom ons so kyk wat ons in die Rioal inwerk. So as ons die mense kan kry minder van die ehm um, skoonmaakmiddels te gebruik wat hulle tans gebruik en ons kan byvoorbeeld sien die prentjie heeltemal die waar begin die rioolprobleem by jou huis ja. soos ek daar kan net blokkie insit wat die regte goetjies loslaat ook vir jou die regte geurtjie gee <laughs> kleurtjie gee in jou in jou bak maar hy werk hy's vol gepak met ensimes wat begin skoonmaak mm, wat hierdie kan die, die beginpunt af van die beginpunt dan as jy hierdie stelsel skoon gekry het ja. jy gaan nou 'n gewellige nou met 'n shock treatment moet gee mm. om die ding nou regtig te vat in die begin maar 'n paar maande later het hierdie goggatjie so gewerk dat die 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 vloei loop jy kan nie die meganiese blokkades 'n mm. pypbreuk is al klippe en, en plastiek en goed inkom het dit is nou 'n ander uitdaging mm. maar die rioolgedeelte kan ons aanspreek so die biologie waarvan ek praat is dat Daai noem trokietjies hulle werk aan doen ja. om die vloeistof vloeibaarheid van die hele stelsel baie beter te maak. Dan al blok die pyp, mm. al loop dit uit by 'n manggat asof van 'n blokkade. Dis goeie goed wat hy doen. Dankie vir die proses. Wel daar het jy dit nou. Ehm dankie. Go goeie voorstellings. <laughs> Woer je impresse kan. Interessante program. Short, ja. uh, dankie vir alles en mag jy wonderlike dag hê. Dit mag jou nou net so wees, dankie.